Weet vir Pastor Flip Gerber geken? Yes. He was a man of God. En hy het so'n bol stem gehad. Hy dienste in klaarstop en hy maak een uitnodiging. En hier kom een paar mense. En ek sê met respect. Sê, ek gaan nie veel kwaad wees, Herman. Sê, daar staan een man, hy is net so. Hy is groot. En Flip Gerber kom by om, hy sê, bro, waarom moet ek weer by? Hy sê, was toe Flip, heb al gedag geloof. Pas toe Flip Gerber sê, broer, geloof jy? Hy sê, ja, pas toe, hy sê, hou vast jou broek. Ek wil vanavond sê, kerk van die Heere, hoor wat hierdie ongryskop pastoor toe vanavond vir jou sê. Dis tyd dat jy vashou, want God gaan iets doen, iets nieuws doen, wat jy nog nooit van gehoor het nie. Hy gaan sy gees uitstort, en alle vrees, halleluja.